Ons wil u nooi met ons samen te lees uit die Heere se woord uit Openbaring, die derde hoofdstuk, vanaf die 14e versie tot en met die 22e versie. En ek gaan u vra nou maar om te staan as ons die skriflesing doen uit respect en eerbied vir die woord van die Heere. Die skriflesing kom dan uit Openbaring, die derde hoofdstuk, die 14e versie. En kom ons staan nou as ons het saam lees. En skryf aan die engel van die gemeente van Laodicense. Dit sê die Amen, die getrouwe en waarachtige getuie, die begin van die skepping van God. Ek ken jou werke, dat jy nie koud is en ook nie warm nie. Was jy toch maar koud of warm? Maar nou, omdat jy lou is en nie koud of warm nie, sal ek jou uit my mond spieg. Want jy sê, ek is ryk en het verryk geword en het aan niks gebrek nie. En jy weet nie dat het jy is wat elendig en beklanswaardig en arm en blind en naak is nie. Ek raai jou aan om van my te koop goud wat deur vuur gelouter is, sodat jy kan ryk word en wit klere, dat jy jou kan aantrek en die skande van jou naaktheid nie openbaar word nie, en salf om jou oë te salf, sodat jy kan sien. Almal wat ek lief het, bestraf en tuchtig ek. Wees dan ywerig en bekeer jou. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou en hy met my. Aan hom wat oorwin sal ek gee om saam met my te sit op my troon, soos ek ook oorwin het en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. Wie een oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeentes sê. Kom ons staan net nog een oomblikkie, dan bid ons net saam. Hemel Vader, dankie vanmorgen vir u woord, wat u deur die eeuwe heen vir ons bewaar het, en dat ons vanmorgen die stem van die Heere uit sy woord kan hoor praat met ons in die Afrikaanse taal. Ons sê dankie vir die groot genade. Dankie Heere dat ons vanmorgen hier kan wees om met die woord gevoed te word, om bediend te word met die woord, om onder die geklank en die geprediking, die gepredikte woord te kan sit. En Heere, ons weet dat dit gaan somtijds as so vanzelfsprekend duur. Maar ons sê vanmorgen opnuut vir u, dankie Heere, dankie dat ons hierdie strukture het waar deur mense gevoed kan word en bedien kan word met die woord. Dankie vir 'n kerkgebou. Here, dankie vir iemand wat preek. Dankie vir luidsprekers en sitplekke wat daar mag wees en al die voorregte vir 'n kansel, vir 'n orrel en 'n orliste, en mense wat ons help dat ons andere met die woord van God kan bedien. En Here, laat u vanmorgen deur u Gees oor ons asseblief vaardig word. Praat met ons. Ons wil hoor, ons wil luister. Waai deur ons harte en maak ons harte oop en ontvanklik. Sluit ons af van die gewoel en die gejaag en die dinge van die wêreld daar buite. Here, neem besit van ons ore, ons gedagte wêreld, ons geheue, ons gemoed en plant die goeie saad van die woord in ons binneste op goeie voorbereide akkers, hartsakkers. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Nou liewe broeders, geagte vriende, ek wil baie graag die aandag vestig op die baie bekende versie in ons geleese gedeelte. Dit is Openbaring hoofdstuk 3 vers 20 waar Jesus sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou en hy met my. Een van die baie bekende tekste in die Nuwe Testament. Een van die verse wat oor en oor deur evangeliese predikers aangehaal word. Een van die verse wat gedurig gebruik word in evangelisasie en bearbeiding en in die verkondiging van die evangelie. Kyk, Jesus sê, kyk,
Ek staan by die deur. En soos ons allemaal aanvaar, dis jou hartsdeur. En ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe. En saam met hom maaltyd hou, en hy met my. Een klein dogterkie. Sy was so 4-jarige dogterkie. Het dokter toe gegaan, eindelijk na die pediater toe vir haar jaarlikse onderzoek. Oulike dokter gehad. En toe die dokter die ostoskoop gebruik om in haar oorkie te kyk, dis hoe die instrument om in patiënte se ore te kyk, het die dokter vir haar gevra, wat sal ek hier binne kry? Een groot voel. Maar die dogterkie het niks gesê nie. En toe gebruik die dokter 'n tongstokkie om in haar keelkie af te kyk, op haar tong te druk en in haar keelkie af te kyk. En die dokter vra vir haar, wat sal ek hier binne kry? 'N koekie monster. En weer het die dokter of die dogtertjie niks gesê nie. En toe gebruik die dokter 'n stetoskoop en hy druk het hier op haar bors en luister na haar hartkloppie. En hy vra vir haar, wat sal ek hier binne kry? Dalk rooi kappiekie of wie? En toe praat die dogtertjie. Toe sê sy, nee oom dokter, die Heere Jesus Christus woon in my hartkie. Ek het die Heere Jesus al ingenooi. Ek het al my hartsdeur vir hom oopgemaak en ek het hom ingenooi. Hy woon in my hart. Jesus het gesê uit die mond van kinders en suigelinge sal jy die waarheid hoor. Ek wil met jou vanmôre praat oor hierdie tema, die kloppende Jesus. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. Die kloppende Jesus. Weet jy dat die Heere Jesus soek woning? Hy soek voortdurend woning. Toe die Heere Jesus op aarde was, en hy woning soek, 'n plek om in gebore te word, lees ons in Lukas 2 vers 7, was daar vir hom geen plek in die herberg nie. En nou in die afgelope kersttyd, glo ek, is daar baie oor hierdie tekst gepraat, gepreek. Mense was eenvoudig net te besig met hulle alledaagse beroepe en hulle besigheid, hulle handel, hulle geld maak. Hulle het nie vir hom plek gehad nie, geen plek in die herberg nie. Terwyl die Here Jesus vir 33 jaar hier op aarde geleef het, het hy by geleentheid gesê, Matteus 8 vers 20, die jakkalse het gate, die voëls van die hemel het neste, maar die seun van die mens het geen plek waar hy sy hoof kan neerlê nie. Jesus soek plek, woonplek, deur die eeuwe heen en selfs vanmôre in die jaar 2009, in hierdie postmoderne 20ste eeuw, in hierdie oggendeerediens, kom, soek die Heere Jesus in die harte van mense plek, woonplek. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan, saam met hom, waar maaltyd hou en hy met my. Ja, die Heere Jesus kan binne in die mense hart, en as ek nou praat van die hart, dan sê ek altyd, ek bedoel nie die orgaan hier binnenkant wat bloed pomp nie, maar ek het 'n geestelike hart. In jou geestelike hart kan kom woon. Kyk, Paulus skryf in Galasiërs 2 vers 20, Christus leef in my. En ek wil vanmôre vir julle allemaal vra, kan julle dit ook sê? Christus leef in my. Want Paulus skryf in Efesiërs 3 vers 17,
dat Christus deur die geloof in julle harte kan woon. Ja, my vriende, dis 'n werklikheid, dis 'n feit, dat die Here Jesus Christus binne in 'n mens, in jou gees, in jou siel, in jou geestelike hart woning kan kom maak, en dat hy klop aan jou hart om in te gaan. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. Ek wil vandag 3 gedagtes met u deel. As ek met jou praat oor hierdie tema, die kloppende Jesus, en eerstens met jou praat oor aan wie word hierdie woorde van Openbaring 3 vers 20 geskrywe. Wie is die geadresseerdes? Vir wie sê die Here Jesus? Kyk, ek staan by die deur en ek klop. Nou, jy sal die antwoord baie maklik vind in ons geleese gedeelte. Hierdie woorde is in 'n sekere brief wat die Here Jesus opdrag gegee het vir Johannes om daardie brief te skrywe aan 'n sekere gemeente wat destyds in Klein-Asië was. En dit is die gemeente van Laodicea. Daar was 'n Christelike gemeente. En daardie Christelike gemeente het net soos julle by mekaar gekom, eenmal 'n week op die eerste dag van die week. En toe op 'n dag is hierdie brief wat Johannes, die langslewende van die apostels, wat hom geskryf het, maar wat hom in opdrag van Jesus geskryf het, is daardie brief aan die gemeente se adres afgelewer. En daardie dag moes die gemeente sit en luister wat die Here Jesus sê, nie wat Johannes sê nie, wat die Here Jesus sê. En ons het die brief vanmôre gelees wat die Here aan daai spesifieke gemeente geadresseer het. Ek ken jou werke, sê die Here. Ek weet wie jy is. Die Here ken die gemeente baie beter as wat ek dit ken, as wat jy dit ken. Die Here ken ons lewens en ons harte baie beter as wat ons dit self ken. En aan daardie lidmate van die gemeente van Openbaring 3 skryf die Here Jesus hierdie woorde. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. Was dit dalk die kerkdeur? Was dit die gemeente se deur? Of was dit dalk die deur van daardie gemeente se harte? Of aan sommige van die mense in daardie gehoor se harte? Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou en hy met my. Wat impliseer hierdie gedagtes wat ons so bepeins en met mekaar deel? Dat die Here Jesus dalk buite die deur van die gemeente kan staan. Is dit nie 'n skok nie, nee. Ja, dat die mense nog aan die Here Jesus glo binne in die kerk. Dat hulle nog liedere oor hom sing. Dat hulle nog van hom lees, ja. Maar dat hy nie binne-in is nie. Dat hy nie die sentrale figuur meer in daai gemeente is nie. Dat hy buite kan die deur staan, buite kan die kerk deur staan. Is dit moontlik? Is dit baie moontlik dat jy aan 'n Christelike kerk kan behoort en dat die woord van die Here Sondag na Sondag in die gemeente gepreek en geverkondig kan word, dat daar selfs 'n brief van die Here in die gemeente gelees kan word, maar dat die Here Jesus nie self teenwoordig is nie. Dat hy eintlik buite staan en klop en vra om toegang. 'n Baie ryk gemeente, finansieel wel af, hulle het alles wat blink en mooi is, die sitplekke sit lekker, die kerkgebou is mooi, al die moderne elektronika is daar, alles wat gerieflik is, ligversorgers maak dit vir ons allemaal aangenaam. Maar die persoon waaroor het eintlik gaan, staan buite. Daar is talle gemeentes waarvan Jesus lankal nie meer die middelpunt is nie. Hulle eie idees, hulle eie planne, hulle eie ideale, dit is die middelpunt. En ek wil vanmôre vir jou vra wat in hierdie kerkgebou sit. Waarom draai jou godsdiens?
draait het om kerkgebouwen, om denominaties, om mensen, om predikanten en pastoren en hulle wonderlijke preken, of draait het om Jezus Christus? Waarom draai jou godsdienst? Draait het om dogma's, leerstellings, beginsels, of draait het om Jezus Christus? Ik vraag, waarom draai jou godsdienst? Wat is die middelpunt van jou godsdienst? Is het ook sacramenten, die doop, die nachtmaal en gebruiken? Of draait het om die Heere Jezus Christus? Luister my vrienden, jy mag een kerk hê en gereeld kerk toe gaan. Jy mag een Bijbel hê en het glo en het gereeld lees. Jy mag gekatkiseer wees. Jy mag voorgestel en aangeneem wees in die kerk. Jy mag gedoop wees, klein deur besprenkel of groot deur onderdompeling. Jy mag al hierdie dinge, en is nog steeds moontlik dat terwijl jy hierdie godsdienstige activiteite beoefen, dit sonder die Heer Jesus kan wees, en dat die Heer Jesus nie die middelpunt daarvan meer is nie, en nog nooit was in jou leven nie. Ja, jy glo aan hom, alles wat van hom gesê word, glo jy. Maar as ek vir jou vanmorgen vraag, is Jesus Christus in jou? Is hy die koning van jou hart en van jou leven? Woon hy deur sy gees in jou? Wat sal jy rechtig sê? Daar is nog een gemeente aan wie die apostel Paulus skrywe, en dit was die gemeente in Korinthe. En wat vir my altyd baie fascineer is van die laaste verse in die tweede sendbrief van daar die gemeente, 2 Korintiërs hoofstuk 13, die 5de versie. En as Paulus nou daar die briewe afsluit, dan praat hy so met die gemeentelede. Hy sê, onderzoek julle self of julle in die geloof is. Stel jezelf op die proef, zei hij. Of is jullie niet zeker van jezelf dat Jezus Christus in jullie is niet? En hier praat Paulus met nog een gemeente. Een gemeente wie zijn naam in die Bijbel opgenomen is. Een gemeente aan wie die Heer Jezus deur daar die brieven van Paulus direct geschreven is. En as hy afsluit met haar die lidmate praat, dan sê, manne, vrouwe, seuns, dogters, kom ons onderzoek onszelf een bykie. Kom ons onderzoek ons leven. Ons sit ons hand in ons eie boezem. Vergeet al die ander mense. Toets jouself. Is jy seker dat Jesus Christus binnen in jou is? En ek wil dit vanmorgen ook vir hierdie gemeente vraag. Alhoewel ons as kerkraadslede en predikante, wanneer ons nuwe lidmate onderhoud mee voer, en elke keer vir hulle vraag of hulle die Here ken, of hulle gered is, of hulle weergebore is, want het is die Bijbelse standaard, Handelinge 2 vers 47, dat mense wat gered is by die gemeente bygevoeg moet word. En ons probeer seker maak dat mense gered is. En alhoewel mense vir ons soms goeie en mooie en positieve antwoorde gee, kom daar mense in die gemeente, word hulle lidmate, sit hulle hier, hulle is dierbare, liewe, vriendelike, gelowige, godsdienstige kerkmense, maar wat jy van hulle moet sê, jy is nie seker of Jesus Christus in hulle is nie. En ek wil vanmorgen vir die lidmate van hierdie gemeente vraag, beginnende hier by die kansel, en my prachtige mooie orliste wat hier is, en recht deur die kerkraadsbanke wat hier is, dwars deur, tot by daarachter waar die mense sit, in die moederskamers, in die klankkamer, by die klankkas, oral, allemaal wat hier is, ek wil jou vraag, is Jesus Christus in jou? Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou. Daar is 'n tweede gedagte wat ek met u wil deel.
Hoe klop Jezus aan jouw hartsdeur? Hoe klop die Heer Jezus aan jouw hartsdeur? Dominee, hoe zal ik weten dat Jezus aan mijn hartsdeur klopt? Hoe hoor ik het? Hoe weet ik het? Kijk, die tekst sê dit self. Luister mooi naar die woorden. Kijk, ik sta bij die deur en ek klop. Als iemand mijn stem hoor en die deur opmaak, Jezus klop met zijn stem. Als iemand mijn stem hoor en die deur opmaak, Jezus klop deur te praat. Weet jy, in daar die dag toe die Bijbel geskryf is, het baie mense in tente geblei. Nie in een harde materiaal gebouwde huise nie, nie allemaal nie. Ek meen aan een tent, as jy aan een tent klop, dan klink het so amper. Jy kan het nie hoor nie, dis een seil waar teen jy klop. Jy kan nie so aan een tent gaan klop nie, dit help nie. As jy by jou tent aankom en jy wil toegang en jy wil hoor of die mense daar is, hoe klop jy? Jy klop so, jy sê, goeiedag, is hier iemand hier? Ek soek die mense van hierdie tent, is julle hier? Mag ek binnenkom? En so hoor die mense jou stem. En as hulle jou stem hoor, hoor hulle jou geklop. En dan kom hulle en maak die tent flap oop en nooi jou in. Die tent klap oop en nooi jou in. Jezus klop in die Nieuwe Testament en vanmorgen in hierdie kerk deur sy stem. Daar is talle maniere waarop die Heere God met mense praat, talle maniere. En ek wil glad nie al hierdie maniere eers oordink nie, maar die Heere praat met mense deur die dood. Deur die dood van geliefdes en dierbares en collega's en vriende. Ja, die Heere praat deur een oop graf, en so klop hy aan mense se hartsdeure. En die Heere praat met mense deur rampe, deur siekte, deur teerspoede. Lees het maar in die Bybel, ek kan vir elkeen van hierdie items, kan ek een tekstvers vir jou gaan aanhaal uit die woord. Die Heere praat met ons deur sang, deur prachtige mooi sang, deur muziek. Ja, die Heere God het verskillende maniere waarop hy met mense praat. Gebeurtenisse in jou leven. Een gebeurtenis is soos die kersttijd, feestelike geleenthede, soos die kersttijd wat voorbij is. So kom die Heere na jou toe praat en met jou klop aan jou hartsdeur. Maar ek wil vanmorgen een manier uitsonder, waardeur die Heere met een mens praat, aan jou hartsdeur klop. En dit is, deur die prediking van sy woord, en ek gaan nou 'n bietjie tyd hier aan spandeer. Luister vrienden, as jy in die kerk inkom, dan is jy nie veronderstel om net te luister na wat die predikant sê, asof dit net die gedagtes van 'n predikant is nie, of 'n pastoor of 'n prediker nie. Nee, jy is veronderstel om jou hart in te stem en vir die Here te sê, Here, wat wil u vir my sê? Help my om by die predikant verby te kyk en die stem van die Here te hoor. Want God praat deur die prediking. Onthou jy die verhaal van Jona, en hoe dat die Heere na Jona toe kom en vir hom sê, in Jona 3 vers 1 en vers 2 en vers 4, ek lees het vir jou daar staan, en die woord van die Heere het vir die tweede maal tot Jona gekom en gesê, maak jou klaar, gaan hier na die grootstad Nineve, en verkondig daar die boodskap wat ek jou sal sê. Hier sê die Heere vir hom, hy moet verkondig, hy moet die boodskap verkondig, beteken hy moet het uitroep, hy moet het preek vir die mense. En vers 4 sê, en Jona het begin en met een dagreis ver die stad in te gaan, en het gepreek en gesê, nog 40 dae, dan sal Nineve verwoes word. En het was die preek van Jona. Jona was een gewone mens, net soos ek en jy, maar die Heere het hom as een profeet gebruik. Hy was een hardnekkige, onwillige, opstandige, ongehoorsame profeet. Maar uiteindelik het hy gehoorsaam geword. Maar die Heere gebruik daar die profeet. En die Heere God bring sy boodskap. En terwyl hy preek, praat die Heere deur die prediking met daar die mense. En klop hy aan hulle hartsdeure van die inwoners van die stad Nineve, van die koning af daarboe, tot by die geringste onderdane. In die Nieuwe Testament het Jezus hierdie gebeure na verwys en aangehaal en gesê, Nineve
het hulle op die prediking van Jona bekeer. Lukas 11 vers 32. Ja, God praat deur die prediking. Daar is mense wat die prediking verag, terwyl hulle die stem van God glad nie meer hoor nie. Maar die profeet Esegiel is ook vir ons 'n pragtige mooi voorbeeld van hoe dat God praat en klop aan harte deur prediking. Hoe dat God werk in harte van mense en lewens van mense deur prediking. Ons lees in Esegiel 37 vers 1 tot 4 en vers 7 dat die Here met Esegiel praat en daar staan: en die hand van die Here was op my en het my uitgebring deur die gees van die Here en my neergesit in die laagte en het was vol bene. En hy het my hulle by hulle laat verbygaan na alle kante toe en kyk, daar was 'n groot menigte oor die hele laagte gelê. En kyk, hulle was baie dor. Toe sê die Here vir my: mensekind, kan hierdie bene lewendig word? En ek antwoord: Here, U weet dit. Daarop sê hy vir my: profeteer oor hierdie bene en sê vir hulle: dorbene, hoor die woorde van die Here. Toe het ek geprofeteer soos my bevel was. En sodra ek geprofeteer het, was daar 'n geruis en kyk, 'n beroering, en die bene het nader gekom, elke been na sy been. Die Here het hier vir Esegiel gevra om te profeteer oor daai dooie beendere. Profeteer is nie om die toekoms te voorspel, noodwendig nie. Profeteer is om ook te preek. Is nie om iemand anders se toekoms te voorspel en te sê wat die Here vir jou sê oor daai mens gaan kom nie. Hoekom sal die Here dit nie vir daai mens self sê nie? Maar om te profeteer beteken om te preek. En hier staan Esegiel in vorm is daar dooie wit bene. Dit lê in 'n groot laagte en hy profeteer en hy sê: hoor, dooie bene. Hy preek vir dooie bene. En terwyl hy gepreek het, is daar 'n werking van God in daardie dal van doodsbeenderen. En het daar 'n beweging onder hulle gekom, 'n geruis soos wat die Here in hulle werk. En seënings en velle het oor hulle gekom, as jy die hele gedeelte lees. En later het hulle op hulle voete gestaan, 'n groot leer in die Here het sy asem in hulle geblaas. Dis 'n beeld uit die Ou Testament. En wat vir ons sê, God gebruik prediking. God klop aan mense se hartsdeure deur prediking. God praat deur prediking. Hoor wat sê Paulus in die Nuwe Testament, 1 Korintiërs 1 vers 21. Dit het God behaag om deur die dwaasheid van die prediking die wat glo te red. My vriende, prediking is die manier waarop God talle mense red. Of jy nou dit glo of nie, dit maak geen verskil dat God prediking gebruik. En as jy hier sit en na prediking luister, kan jy net sowel die stem van die Here hoor wat met jou praat, want Paulus sê in 2 Korintiërs 5 vers 1, hy sê ons tree net op as gesante om Christus wil, asof God deur ons vermaan. Asof God deur die prediker praat. Nee, my woorde is nie God se woorde nie, maar God gebruik my woorde om sy boodskap daardeur te bring. Daarom het Paulus gesê, baie gebid, sê Here dat my rede en my prediking nie in oorredende woorde van menslike wysheid sal wees nie, maar die betoning van gees en krag, sodat die luisteraar se geloof nie in die prediker sal bestaan nie, maar in die krag van God sal bestaan. O, Paulus gebid dat daar krag in sy prediking sal wees en dat God werklik aan die woord sal kom deur sy prediking. Ja, ons lees het oor en oor in die Nuwe Testament. Paulus skryf vir die jong Timoteus, 2 Timoteus 4 vers 1 en 2. Hy sê, ek besweer jou, Timoteus, voor God en die Here Jesus Christus. Verkondig die woord, preek die woord, hou aan, tydig en ontydig, weerlê, bestraf en vermaan. God werk deur prediking en veral die prediking van die woord van God.
wonderlijke vers wat Paulus in Romeine 10 skryf, vers 13 tot 15, hy sê, want elk een wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Hoe kan hulle hom dan aanroep, en wie hulle nie gegloed het nie, van wie hulle nie gehoor het nie? En dan sê hy, en hoe kan hulle hoor, sonder een wat preek? En hoe kan hulle preek, as hulle nie gestuur word nie? En hierdie verse, God roep predikers, God stuur predikers, God gebruik daar die prediking, om mense in te lig oor die verlossingsplan, en elkeen wat het hoor, en wat glo in die Here Jesus Christus, en dan die naam van die Here Jesus aanroep, sal gered word. God werk deur die prediking, en so kom die Here ook vanmôre na jou weer. Ek wonder, hoeveel keer het Jesus al deur die prediking met jou gepraat? Hoeveel keer? Hoeveel keer het jy al die geklop van onze liefdevolle Here Jesus aan jou hartsdeur gehoor? Hoeveel keer het jy hom al ingenooi? Daar is een derde en een laatste gedachte waar ik met u wil praten, en het is besin voordat jij besluit. Hierdie verse, Openbaring 3 vers 20, impliseer dat Jesus in jou hart wil kom woon. Daarom klop hy. En jy moet een besluit neem omtrent die Here Jesus Christus, want hy wil in jou hart kom woon. Maar jy hou die sleutel van die deur. Soos ons altyd vir die kinders sê, daar die deur het een handvatsel net aan die binnenkant. Hy kan net van die binnenkant af oopgemaak word. Jy moet hom oopmaak. Jesus sal hom nie oopforceer nie, maar jy moet die besluit neem. Jy moet die besluit neem. Luister, jy moet een besluit neem wat jy met die Here Jesus Christus gaan maak. Jy weet, toe Jesus voor Pilatus gestaan het, het hy by geleentheid uitgeroep, Matteus 27 vers 22, hy het gesê, wat moet ek dan doen met Jesus wat genoem word Christus? Hy moes oor hom een besluit neem. Elke mens gaan een of ander tyd oor Jesus een besluit neem, want Jesus klop aan jou hartsdeur. En jy weet, jy kan verskillende dinge oor hom besluit. Jy kan besluit om die Here Jesus in jou leven in te laat, of jy kan besluit om hom buiten te laat staan. Jy kan besluit om acht te gee op die geklop van die Here Jesus, of jy kan besluit om daardie geklop te ignoreer. Wat gaan jy besluit? Jy kan besluit om die Here Jesus aan te neem, om woning te gee, om toe te laat in jou hart, of jy kan besluit om hom te verwerp, om hom buiten te hou, om hom nie toe te laat in jou hart nie. Wat moet ek dan doen met Jesus wat genoem word Christus? En jy gaan een besluit neem in hierdie diens, voordat jy, of terwyl jy by die deure van hierdie kerk na die diens gaan uitstap, gaan jy een besluit neem. Maar voordat jy daar die besluit neem, wil ek graag jou net tot versigtigheid maan. Moenie sonder deeglike nadenke besluit nie. En daar is vier dinge wat ek net vinnig vir jou wil noem, wat jy moet oorweeg as jy een besluit gaan neem. Gaan ek die Here Jesus innooi? Gaan ek nie? Gaan ek hom aanvaar as my Messias, as my saligmaker, verlosser? Gaan ek nie? Gaan ek hom koning in my leven maak? Gaan ek nie? Gaan ek gehoor gee? Gaan ek hom ignoreer? Voordat jy besluit neem, asblief, vier dinge waaroor jy moet dink. Nommer 1. Of God die hemelse Vader jou ooit in sy hemelse huis sal toelaat, gaan afhang wat jy met die Here Jesus Christus hier op aarde gedoen het. Luister mooi, my vriende, of God jou sal aanvaar as sy kind, hang af
of jy die Heer Jezus op aarde aanvaar het as jou verlosser en zaligmaker. As jy mooi in die Nieuwe Testament lees, en Paulus sê dit so mooi in Efesiërs 1 vers 5, dat God kinders aanneem, vir homself aanneem, deur Jezus Christus. En o, God neem sondaars aan as sy kinders. Hy die moordenaar aan die kruis aangeneem, die kwaaddoener, die rower. Hy het verskillende sondaars oor die eeuwe, het hy aangeneem. Maak nie saak hoe sleg en hoe vuil hulle was nie. Want die God van die hemel is een liefdevolle God. Hy neem sondaars aan. Ons lees in die Nieuwe Testament, hierdie man ontvang sondaars. Maar of God jou sal aanneem, hang van een ding af, of jy die Heer Jezus aanneem op aarde. Johannes 1 vers 12 is een oude bekende vers, maar het sê, maar almal wat Jezus aangeneem het, aan hulle het God mag gegee om kinders van God te word. Alleen as jy Jezus aanneem, gee God jou die recht, die mag om te sê, jy is een kind van God. Daar is een tweede ding, vrienden, wat ek wil hê, jy moet verstaan, of jy ooit ware geluk en vreugde en vrede in jou hart sal hê, hang af van wat jy met die Here Jesus Christus gaan maak. Voordat jy dus lukraak oorhaastig een besluit neem omtrent Jesus, oorweeg dit. Of jy ooit in jou leven ware geluk en vrede in jou hart sal hê, hang af van wat jy met die Heer Jezus gaan maak. Weet jy, die Heer Jezus word in die Bijbel beskrywe as een vredevors, die een wat vir een mens ware vrede gee. In Jesaja 9 vers 5 staan dit, en hy sal genoem word wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige Vader, vredevors. As jy die Heer Jezus in jou leven innooi, dan nooi jy die ware vredevors in. Of jy ooit vrede sal hê, hang af of jy die vredevors innooi. Weet jy, die woord van die Here sê, Johannes 14 vers 27, Jezus sê, my vrede gee ek vir julle. Nie soos die wereld gee ek vir julle nie. Jezus het een vrede wat hy aan een mens kan gee, een vrede wat alle verstand te boven gaan, soos Filippense 4 vers 7 gee. Een vrede maak die saak van jou omstandighede en jou toestand nie, een vrede wat jou hart kan oorspoel. Maar as jy die Heer Jezus buiten hou, dan hou jy die vredevors buiten. En weet jy, as jy sonder Christus is, is jy sonder God. En as jy sonder God is, is jy goddeloos. En as jy goddeloos is, sê die Bybel, het jy geen vrede nie. En het staan geskrywe in Jesaja 57 vers 20 en 21. Maar die goddeloose is soos 'n onstuimige see, en sy water gooi slik en modder op. Geen vrede, sê my God, vir die goddeloose nie. Of jy ware vrede sal hê. Maar daar is een derde wat jy moet oorweeg voordat jy vinnige besluit neem oor Jezus, of jy ooit werkelijk geluk sal hê op aarde en blydskap sal hê. En dis die drang van elke mens, ware geluk, blydskap, vreugde wat nie plastiek is nie, nie nagemaak is nie, nie vernis het nie. Ware geluk hang af van wat jy met Jezus gaan maak. Weet jy, die Bijbel praat van die Heer Jezus en van die vrese vir die Heere as die enigste deur tot ware geluk. Ek kan vir jou aanhaal Psalm 128 vers 1 en 2 waar daar staan, wel geluk salig. Het gaan met hom goed, hy is gelukkig en hy is salig. Hy is driemaal gelukkig. Wel geluk salig is die man wat die Heere vrees
en in sy weer wandel. Die opbrengst van jou handen sal jy sekerlik eet. Gelukkig is jy en het gaan met jou goed. Jou vrou is soos 'n vrugbare wingerdstok binnen in jou huis. Jou kinders soos 'n lyf boompies rondom jou tafel. So sal sekerlik geseën word. Die man wat die Here vrees. Ja my vriende, as jy Jesus in jou leven innooi, gaan jy gelukkig wees. Petrus praat van een blydskap en ek wil hy moet hoor, hoe noem hy dit? In 1 Petrus 1 vers 8, hy sê, 'n onuitsprekelike, heerlike blydskap. Daar is so iets. 'N onuitsprekelike en heerlike blydskap. Dis vir ons in Christus weggelê. Geld bring nie geluk nie. Nie vreugde nie, nie vrede nie, nie blydskap nie. En roem en populariteit bring nie ware geluk en vreugde en vrede en blydskap nie. Wereldse plesier en genot bring nie ware geluk en vrede en vreugde en hierdie onuitspreeklike heerlike blydskap nie. Nee, my vriende, dit is alles in Jesus. So, voordat jy besluit of jy die Here Jesus innooi en of jy hom buite gaan hou, oorweeg dit, of jy ooit ware vreugde sal hê en blydskap en geluk, hang af van wat jy met Jesus gaan doen. En laaste wat ek noem, of jy ooit die ewige lewe gaan bekom, hang af van wat jy met die Here Jesus Christus gaan maak. Ek het reeds gesê, hy is die sleutel, Jesus, wat die deur van die hemel vir jou oopsluit. Hy sê dit in Johannes 14 vers 6, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom aan die Vader behalwe deur my nie. Jy kan die ewige lewe alleen ontvang as jy Jesus ontvang. As jy Jesus nie toelaat nie, sal jy nooit die ewige lewe ontvang nie. Dan gaan God jou verwerp. En jy sê, maar dominee, is het menslik moontlik dat God een mens kan verwerp? Ek wil vir jou vers lees in Hosea 9 vers 17. Luister mooi, daar staan. My God sal hulle verwerp, omdat hulle na hom nie luister nie. Ja, jy lees in die Nuwe Testament dat mense by die deur staan en klop en sê die Here vir hulle, gaan weg van my julle vervloektes, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg in die ewige vuur wat berei is vir die duiwel en sy engele. Luister, as jy Jesus op aarde verwerp as jou saligmaker, as jou verlosser, as jy weier om hom in te nooi en saligmakend en om te glo en om koning van jou hart te maak, gaan God jou eenmaal verwerp uit die hemel en verwerp na die poel van vuur, die swaalriekende hel. Groot sake hang af van die besluit wat jy vandag gaan neem. Of jy die Here Jesus gaan innooi en of jy hom buite gaan hou. 1 Johannes 5 vers 20 sê Johannes, Jesus is die ewige lewe. 1 Johannes 5 vers 12, hy wat die Seun het die lewe. Johannes 10 vers 28, ek gee julle die ewige lewe, en julle sal nooit verlore gaan tot in alle ewigheid nie. Spreuke 8 vers 35 en 36, hy wat my mis, benadeel sy eie lewe. Ek wil vir jou vra, wat gaan jy doen met Jesus? Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou en hy met my. Mag die Here jou help, my vriende, om in hierdie diens nog jou hart vir die Here te gee, jou lewe vir hom te gee, jou hart vir hom oop te maak. Amen. Kom ons buig ons hoofde terwyl ons so sit.